is dit die maand Abib of Nisan, deel 4. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy dalk belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het? Ek dink aan my heel nuutste boek, die boek Hebreërs, Waarheid of Leuns, wat 'n moedboek is. Daarin hanteer ek onderwerpe wat in meer as 600 jaar se tyd in die protestante kerke nog nooit gehanteer gewees het nie. En ek gee vir al die Bybelverwysings. Onthou net, ek behoort al die laaste 30 jaar aan geen kerk, denominasie of organisasie nie, so ek kry nie finansiële voordeel om 'n kerk se klomp sterk te verkondig nie. Ek sê vir julle wat die Bybel sê, en as ek verkeerd is, weerlê my met die woord. Sou jy belangstel in een van my boeke, dan kontak jy my met my WhatsApp nommer 0722 367 124 of jy gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za, soos wat jy hierbo kan sien, né? As jy dalk vir die eerste keer na hierdie reeks gaan kyk of luister, u is verskriklik welkom. Gaan na deel 1, begin reg voor, want u het alreeds 'n magdom inligting gemis. Dis natuurlik as u by die volle waarheid wil uitkom, en nie net 'n godsdienstige, teologiese of 'n dogmatieke antwoord nie. Dit is noodsaaklik dat jy op YouTube kanaal inteken, sodat u verskillende kennisgewings van ons studies en ons lesings kan ontvang, as ook natuurlik ons TikTok boodskappe Maandag tot Vrydag. Deel hierdie kontak met u vriende en kennisses. Hierdie reeks gaan lewensveranderend wees, glo my. Maak seker dat jy skryfblok, pen en 33 Bybel ten minste byderhand het. Veiligheidsgordel of 2 sal ook werk. Dis uiters noodsaaklik dat jy verstaan dat ons nie vereenselwig met enige van die volgende instansies of groepe nie, kerke, denominasies of organisasies nie, die Messiaanse groepe, die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement. Ons is nie verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Inteendeel, ons is net 'n eindtyd Bybelstudiegroep. Ons behoort aan niemand nie. Nie protestantisme of katolieke nie. Ons gebruik die oorspronklike antieke Hebreëse Bybel volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die 1860 Bybel wat 'n erfstuk is, wat jy in geen boekwinkel in die wêreld kry nie. Nie eers Amazon boeke het hulle nie. Dis die 1860 weergawe van ene Dr. Joseph Briand Rotterdam, waar die naam Here Jesus in werklikheid Jafashua is. Die naam van God in werklikheid Elohim is. Die naam van die Here in werklikheid Jaffa is. Die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh is. Nou ons gaan aan waar ons verlede keer opgehou het, die moderne Grieks. Hier's baie interessante inligting wat u moet notas maak van. Al beteken dit as ons klaar is, en môre of wanneer ook al, dat jy weer sit en na hierdie video sit en luister en die notas maak. En deel dit met ander mense, moenie inligting vir jouself hou nie. Vra jou pastoor, vra jou predikant of jou priester, hoorie, hulle verwys ons na my as halfmaal professor. Hierdie halfmaal professor sê so en so, kyk wat sê hy. Weerlê my verkeerd. Die moderne Grieks verwys na die maand Abib. Luister wat sê ek. Die moderne Grieks, die hedendaagse Grieks, verwys na die maand Abib. Die antieke Hebreëus, kom ek net sê, in die moderne Grieks verwys na die maand Abib as die maand Tishri. Die maand Abib is Hebreëus, die antieke Grieks verwys na die antieke Hebreëse maand as Abib, wat ook dan in die moderne Grieks Tishri is. So Tishri en Abib is dieselfde maand, wat ook deur ons in 2016 as die maand Oktober geken word. So Abib, Tishri en Oktober is presies dieselfde maand. Het ons dit? Dit is in Oktober maand, om dit vir ons maklik te maak, vir u wat nie 'n Hebreëse kalender het nie. Abib is dus die antieke Hebreëse naam vir die maand van die uittog
van die volk van Israel uit Egipte. Wat 'n maand? Abib. Nie Tishri nie. Tishri is eers later gekom, nadat Israel onder die Babyloniese ballingskap was. Daar so 570 voor Jafashua. Daar het die nuwe Grieks sy ontstaan gehad. Nee, ek praat nou die mekaar. Daar het is die oorspronklike Hebreërs korrup gemaak deur die Talmud, die mondelingse Torah, né? Ek sal meer oor die goed sê later. Abib is dus die antieke Hebreëse naam vir die maand van die uittog van die volk van Egipte. Dit was in 430, dis na 430 jaar in ballingskap. Hierdie naam van die maand van die uittog is Abib. Daai tyd het nie Tishri bestaan nie, en daar het nie Oktober bestaan nie. Abib. En nie die maand Nisan of April nie. Want vandag verwys hulle na Nisan, die 4de maand, wat natuurlik dan ook April is in die 4de maand. Dit is hier waar die skommeling kom, waar die New-Agers vir jou die mekaar gaan maak met hulle leerstellinge. Die maand Abib is die eerste maand van die jaar in die antieke Hebreëse kalender en val saam met ons hedendaagse kalender in Oktober maand. So ons gebruik die verwysings en die konnektasies dat jy kan sien presies waar dit val. So, waar begin die antieke Hebreëse nuwe jaar? In ons Oktober maand. Wat nie vir hulle Oktober maand is nie, want daar was nie so 'n maand gewees nie. Dit was Abib. Die internet beweer dat die maand Abib eerder in die lente maand moes wees. Luister nou mooi. Waarin die Israeliete uit Egipte sou getrek het. En dit sou dan die tyd wees wanneer die fees van die ongesuurde brode gevier moes word. Wat volgens die Bybel is in die maand Abib of Tishri, die moderne Hebreëus wat Oktober vir ons is, moet wees. Dit is uiters noodsaaklik om op te let hoe Satan dit self probeer om die verskillende antieke Hebreëse maande te verander. Hy verander dit om by sy leuns in te pas. En hierdie internetleens word dan so ook deel van die onskuldige, godsdienstige mense se leefwyse. Hoe jammerlik. Hoekom? Want hulle weet nie. Hulle weet nie. As ons as jong mense, toe ons jong mense was, hierdie inligting gehad het, sou ons soveel meer ryker in die gees gewees het. Die leuns van die internet oor die maand Abib, het jy gehoor? Die leuns van die internet oor die maand Abib. Die internet verklaar. A. Tydperk. Dit stem ooreen met die laat lente in Israel, wat Maart, April of Nisan is. Het jy gehoor wat sê die internet? Ek gee nou vir jou internet inligting. Ek is nou by punt A. Die tydperk. Die internet kom en hy sê, dis nie Abib nie. Dit gebeur in Maart of in April, dis Nisan. Nou wil ek net iets sê. Maart is nie Nisan nie. April is Nisan, die 4de maand. Nisan in die moderne Hebreë, in die antieke Hebreëus, of aan die antieke Grieks. Kom ons gaan terug. A, die tydperk. Dis wat die internet sê. Dit stem ooreen met die laat lente. Jy moet mooi luister. Lente. Waar Oktober maand alweer herfs is in Israel. Want 25 Desember is winter in Israel. Daar is daar nie skape op die lande nie, want hulle mos die koor met die geboorte van liewe Jesus, dan sing hulle mos en die engele sing van die skaapwagters op die veld en al. Dis die grootste dogmatiese leuen wat hulle jou ooit geleer het. Jafashua kon nie op die 25 Desember gebore word nie. Hoekom nie? Want koning Herodes sou nie 'n volkstelling gehou het in die winter nie. Dis in die hartjie van die winter.
Eerstens is daar nie weiding op die velde nie. So wat soek die skaapwagters met die bokkies buite in die veld? En dan staan die drie wyse manne met die ou klein en ook die herders, dan staan hulle met die ou klein lammetjie. Skape lam nie in die winter daar nie. Verstaan? Dis in die lente. Maar nou wil hulle bewys dat die uittog van Egipte, die uittog van Israel uit Egipte, het in die lente maand gebeur. Nou, wanneer is die lente maand? Dit is Maart, April. Daar's die, miskien nog Mei ook. Het ons dit? So, die internet verklaar die tydperk, dit stem ooreen met die laat lente in Israel. Dis Maart, April of Nisan. Hier is geen Bybelse verwysing dat die volk Israel in die lente uit Egipte getrek het nie. Daar's geen Bybelse bewys nie. Dit is net nog 'n onbybelse gissing. En hierdie het deel geword van baie mense se teologie en dogma. B. Betekenis. Die naam Abib beteken koringare. Is ek reg? Natuurlik. Die maand Abib beteken koringare of groenare, wat verwys na die rypwording van die gars, die haver, die koring in daardie tyd. Met ander woorde, Maart, April. Is die tyd wanneer die koringare of die groenare of die gars dan ryp word. Nou as Abib dan in Oktober maand is, hoe kry jy die koringare se rypwording by Abib? Die Bybel sê nie vir ons dit was so gewees nie. Hierdie is 'n teologie wat geskep is deur die internet. Om die maand Abib by Nisan te kry, van Oktober maand af by April maand te kry. Want hulle wil sê dat Nisan is eintlik Abib. Hoekom? Want daar's koring. Want die Israeliete kan ons nou nie trek sonder koring en kos nie. Hoe gaan hulle lewe? Kom ek los die vraag by u. So dit klink ons nou na 'n goeie verduideliking, dat dit moes dan in April gewees het. Het ons dit so? Dis hoe hulle dit op die internet sê. So die naam Abib beteken koringare of groenare, wat verwys na die rypwording van die gars in daardie tyd. C, nommer 3, skriftuurlike bewyse. Luister hierna. Skryf. Volgens Exodus 20 vers 1 en 2. Hier's nou skriftuurlike bewyse. Vers 1, dis Exodus, ek gesê nou 20, ekskuus tog 12. Exodus 12 vers 1 en 2, ek dink ek gesê 20. Exodus 12 vers 1, en Jahwe die Almagtige, dit is, kyk my vingers, die Here, vir die ouens wat nie weet nie, het met Moses en Aaron in Egipte gespreek en gesê, vers 2, hierdie maand, kyk na my vingers, Abib, hy het nie gesê Tishri of November nie, Abib, moet vir julle, dis die volk Israel, kyk mooi wat ek sê, nie vir die heidene nie, vir die volk Israel, die begin van die maand vir die jaar wees. Dit moet wat? Die maand Abib, wanneer jy gaan uittrek, moet die begin, met ander woorde, die eerste van die maand vir die jaar wees. So, wanneer is ons eerste dag van ons nuwe maand en ons nuwe jaar? Sê jy gou vir my, kom, wanneer vier ons die eerste dag van die nuwe maand van die nuwe jaar? Wanneer die horlosie oorslaan van 12 uur na 'n minuut oor 1, dan blaas die trompette en die ouens skiet die klappers en dan sing hulle, lank mag hulle lewe en al die goed. Dan is dit die nuwe jaar.
So in die wêreld, volgens die Romeinse kalender, 'n minuut na 12 begin die nuwe jaar. Maar dit gebeur nie met die Hebreërs nie. Want die Hebreërs werk op die Hebreëse kalender. Jaffa is besig om vir hulle 'n kalender te gee, want hulle was 430 jaar in ballingskap, wat hulle nie in hulle kalenders gewerk het nie. Hulle het saam met die Egiptenare se kalenders gelewe. En dan sê Jaffa, as julle vanaand uittrek onder hierdie bloed wat aan die kosyne en die deurpos, as julle uittrek, julle moet daai bloed aansmeer en die bokkie en die lammetjie opeet, die pasgalam, die pasjaglam, ons gaan sien. Julle moet klaarmaak, want as julle uittrek, as die son sak, nie 'n minuut na 12 nie, as die son sak, dan sal dit vir julle wees die eerste dag van die nuwe maand van die nuwe jaar Abib. Ons gaan sien hoe die Bybel dit vir ons gee, aanhoudend wat hy verwys na Abib en nie Nisan nie. So wat is dit? Eksodus 12 vers 2. Hierdie maand Abib, kyk vir my vingers, moet vir julle die volk Israel die begin van die maand vir die eerste jaar wees. Dit moet vir julle, dis die volk Israel en nie enige heidene nie. Die eerste van die maand van die jaar wees. Staan dit so in jou Bybel? Lieg ek? Ek lees vir jou wat daar staan in die 33 Afrikaanse Bybel. Dit moet die eerste van die maand van die jaar wees. Die eerste van 'n nuwe maand van 'n nuwe jaar. Dit moet vir julle wees, die begin. Eksodus 20 vers 4. Dit is deur Jaffa die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, aangewys as die eerste maand. Staan dit so in jou Bybel? Natuurlik. So wat is die eerste maand? Nisan of Abib? Abib. Hy sê, dit is deur Jaffa die Almagtige aangewys as die eerste maand van die hulle sê nou godsdienstige jaar. So met ander woorde, die nuwe begin vir die volk Israel. Kyk my vingers. Vir die volk van Israel was dit nie voorheen so gewees nie. Waarom nie? Want die volk Israel het toe reeds vir meer as 430 jaar onder die Egiptenare as slawe geleef. En het volgens die Egiptiese kalender geleef en ook daarom hulle afgode so aanbid. Ander name. In die Latynse tydperk, veral na die Babyloniese ballingskap, toe Nebukadneser natuurlik vir Israel gevange geneem het, so 570 voor Jaffa. Kom ons kyk nou. In die Latynse tydperk, veral na die Babyloniese ballingskap, is hierdie maand Abib, nou moet jy mooi luister, na die maand Nisan vernoem. Ons hoor vir die eerste keer werklik die naam Nisan. Dis nie Nisan wat 'n bakkie is nie. Nee. Dis nie 'n Nisan bakkie nie, dis die maand Nisan met dis N-I-S-A-N, 1S. Veral na die Babyloniese gevangenskap vir die 70 jaar, is hierdie maand Abib toe na Nisan, en ek wil net sê April, soos in ons. Daai tyd was daar nie April nie, ek bring jou net dat jy weet dis die 4de maand. Vernoem, wat natuurlik 'n blaatklante leen is. Hierdie is internetinligting. Dis 'n blaatklante leen. Die naam Nisan is die moderne Grieks. Die naam Nisan kon nie bestaan het in die tyd toe Israel in ballingskap was nie. Want toe daar nog nie eens 'n Griekeland bestaan nie. Babylon, die kop, Nebukadneser, Babylon, Mede-Perse, Griekeland, Rome. So waar is die Grieke? Dis hierso. Babylon is hierso. Hier verander hulle die naam dan van hulle sê van wat doen ons nou wil ek amper sê Tishri.
van nou slikkeke wind. Ai, kan nie glo. Die maand Abib, nou kan ek nie op die maand, want my gedagtes daar gebron. Die maand Abib sê hulle het in die Babyloniese tyd verander na Nisan. Nou vir iemand wat op die internet sit en lees, hy het nie 'n klou waar die ou van praat nie. En dan glo hulle hierdie snert. Die maand Nisan het nie bestaan nie. Dis 'n blaatante leuen. Die naam Nisan is in die moderne Grieks in ons April maand. En die maand Tishri is in die moderne Grieks die maand Abib. Ons het dit mos gesê, wat dan ons maand Oktober is. Kyk my vingers. Die Latynse taal het eers onder die Romeine ontwikkel na die 6de eeu na Javashua. 600 jaar na Javashua het Latyns eers werklike taal geword. Die Latynse taal het eers onder die Romeine ontwikkel en eers in die 6de eeu na Javashua vervang Latyns die Griekse taal. Nou wil hulle kom en vir ons kom vertel dat die maand Nisan is 'n Latynse naam. 'n Latynse naam. In die tyd van Babylon, Grieks en Latyns, nee my ou, jy snyf jou pistousties. Gebeure. Nou hierdie is wat die internet sê. Gebeure. Die Pasga, hulle verwys, die internet verwys na die Paasfees. Wat het Jaffa gesê moet dit genoem word, wanneer die bloed aan die kusyne smeer? Hulle was al eintlik 7 dae tevore, voor die bloed aan die kusyne gesmeer het, die Israeliete, was hulle besig met die voorbereiding van die Pasgalam. Dit was genoem die Pasga, nie die Paasfees nie. In die tyd waar die Israeliete in ballingskap was onder die Egiptenare, vir 430 jaar, was daar nie 'n paashoendertjie en 'n paaseier en 'n paashasie nie. Daar was nie eers 'n Pasjag op 'n Pasga gewees nie. Maar nadat Jaffa nou met Moses gepraat het, praat hy met Israel oor die Pasjag, die Pasga, nie Paasfees nie. Maar prof, daar staan Paasfees in ons Bybel op party plekke, in ons 33 Bybel. Ons kom by dit. Dan gaan ek vir jou daai leuen oopmaak. Gebeure, die Pasga, hulle sê in hakies die Paasfees, en die fees van die ongesuurde brode, vind hierdie maand van Abib plaas. Wanneer die volk van Israel die uittog uit Egipte land herdenk, volgens die antieke Hebreëse geskrifte, naamlik die Torah, het daar nog nooit so iets soos 'n Paasfees bestaan nie. In Moses se tyd, jou Torah is jou 5 Pentateuksboeke, die eerste 5 boeke in die Ou Testament. Daar was nie een keer in die Hebreërs na die naam Paasfees geskep nie. Eers na Javashua se kruisiging, 327 jaar daarna, dan skep Konstantyn die woord Paasfees. Daar was nie 'n woord Paasfees gewees voor dit nie. Wanneer die volk Israel die uittog van Egipte land herdenk, volgens die antieke Hebreërs se geskrifte, dis die Torah, het daar nog nooit so iets soos 'n Paasfees bestaan nie. Want ene Konstantyn tydens die Nicene-kreed 327 na Javashua het die Paasfees geskep. Ek het dit nou gesê. Die 3 verskillende godsdienste feeste, luister nou mooi, maak jou seatbelt vas. Die 3 verskillende godsdienstfeeste onder een Rooms-Katolieke heidense fees in te trek. Kom ek verduidelik. Op die stadium 327 by die Council of Nicene, wanneer Konstantyn die Paasfees instel, en natuurlik Kersfees ook, maar kom ons bly nou maar eers by die Paasfees.
dan is hy ten doel, hoekom noem hy dit die Paasfees? Want eerstens gebruik hy die Astara-fees, die Hindoe-fees, wat glo aan 'n Paasfees. In hulle godsdiens, die Hindoe godsdiens, is daar 'n fees soos Paasfees, waarby 3 gode die rol speel. Elke Easter weekend of Paasnaweek, dan sien ons 3 goed in die winkels, sjokolades, mooi gemaak, die Engelse woord sê gedecorate. Dis 'n hoendereier, dis 'n paaseier, dis 'n paashaas en 'n paashaan, hoender. Die eier is in Engels the God of life, die God van lewe. Die hoenderhaan is the sun god Yahweh. Hulle noem hom the sun god Yahweh. En die haas met sy hangoortjie is die unisex haas, the god of fertility, wat ook die moffies en die lesbiene se simbool is. Enige unisex ding het die haas met die een reg op oor en een oortjie wat hang. Nou kom ek net een ding sê. Ons vind in soveel protestante kerke oor Paasfees, waar hulle vat hoender, die paaseiers, hulle gaan koop hulle by Checkers of Spar of waar ook al, dan steek hulle in die kerk se tuine rond en dan soek die kinders na dit, en as hulle eier kry, dan kan hy nou 'n paashaas kry, en dan het hulle nou het hulle nou die hoenderhaan weggesteek, en as jy die paashaas gekry het, kan jy begin soek vir die hoenderhaan. In protestante kerke. Hoekom? Want die Rooms-Katolieke het juis hierdie naweek geskep. Hulle het juis hierdie tyd geskep. Konstantyn skep dan die Paasfees, wat 'n Hindoe afgod naweek aanbidding is. Ek wil sommer net hierso iets vra. Sê vir my, hoekom is Paasfees 1 jaar in die einde van Maart en die volgende jaar in die begin van April? Hoekom is dit nie elke jaar of in Maart of in April nie? Weet nie. Wel, die Hindoes werk op die volmaan. 1 jaar is die volmaan aan die einde van Maart, en die volgende jaar, hierso by die tweede week, die 10de van April, is dit die volmaan. Nou wil ek net sommer iets so ingooi, net met die verbygaan. As liewe Jesus dan gekruisig is op die Paasfees, die Goeie Vrydag, hoe is dit 1 jaar in Maart en die volgende jaar in April? As jy mos nou 'n doodsertifikaat het, dan het jy net 1 doodsertifikaat. Jy mos nou nie 1 van Maart en 1 van April nie. Ek vra maar net so, net vir interessantheid ons halwe, en ons kom by dit. So wat doen Konstantyn? Hy gebruik die Hindoe-fees Astara, die Paasfees, en nou bou hy rondom dit 2 ander godsdienste weef hy in. Eerste, bring hy die uittog van Egipte, of die uittog van Israel, wat die Pasjag is, die Pascha. En hy amalgameer dit, hy maak dit deel as 1 naweek, die Joodse Pascha, of die Paschafees, en die Astara-fees. En dan bring hy die kruisiging van Jesus, soos hy dit noem, en die opstanding in daai naweek. So vir die Hindoes is dit die Astara-fees van die 3 gode. Vir die Jode is dit dan die Pasjag of die Paschafees. En vir die Christendom is dit dan die kruisigingsvrydag en opstandingssondag of van Yahshua. So al die hoofgodsdienste word dan ingetrek in daai tyd van by Konstantyn. Die Jode, die Christendom en natuurlik die Hindoes trek hy in onder 1 fees van
Paasfees. Nooit het daar voorheen die woord Paasfees bestaan voor 327 na Jafashua by die Council of Nicene. So nou verstaan ons, wat is Paasfees? Dis 'n Hindoe fees. So hoekom 'n Hindoe fees? Wel, is maklik om te verstaan. Want is 1 jaar aan die einde van Maart en die ander jaar aan die einde van April. En die Hindoes kan net aanbid, hulle afgode aanbid. The God of life, the God of fertility, en Yahweh, the chicken god, the sun god, wanneer dit volmaan is. En die volmaan, 1 jaar Maart, op die einde van Maart, en die volgende jaar, die begin van April. Wat is Nisan? So jy het nou die storie, né? Wat is Nisan? Dis 'n moderne Griekse naam vir die maand April. Soos wat ons dit vandag in 2026 ken. So Nisan, N-I-S-A-N, is eintlik in ons terme April. Ek gaan as Jaffa Lewe en Gesondheidspaar gaan ek volgende week met u gesels oor wat die internet sê oor die maand Nisan. En ek dink ek het vir u genoeg inligting gegee dat u dit uitmekaar uit kan trek in sekere gedeeltes gaan kyk wat sê die internet en jou eie studie begin by mekaar sit. Maar ek wil tog sê, moenie vergeet nie, kry maar 'n paar veiligheidsgordels. Maar moenie by Abdul gaan koop nie, daai is rejects, jy moet kry wat jou in jou stoel gaan hou, want jy mag dalk seer kry, as jy uitval. Kom ons bid vir die bediening, kom ons versprei dit. Tot volgende week, as Vader Lewe en Gesondheidspaar. Maranatha. Jafashua kom weer. Halleluja.